Hallo op hierdie saterdag en welkom by ons Ritmia Oordenking. Dis altyd lekker as jy nog op 'n saterdag ook saam met ons kuier en ja, mag jy ook vandag iets van die Here beleef, iets van sy woord en mag dit saam met jou wees ook. Nou, ons het die heel week gesels oor die konsep van wag en ons is besig by Ritmia Gemeente met hierdie reeks afwagting ook. Want die disippels het hulle self in hierdie tydperk, net na Paasfees, net na die kruisiging van Jesus en die opstanding, was hulle op afwagting gewees op die Heilige Gees. Hulle was op afwagting oor wanneer die Here weer gaan verskyn miskien in hulle lewe ook. En hulle is in hierdie wagseisoen en soos die disippels in hierdie seisoen was, vind ons onsself gereeld in wagseisoene. Baie keer wag ons op die Here dat hy sal deurbraak maak, wag ons op 'n antwoord, wag ons op 'n belofte, wag ons miskien dat iets binne ons gebeur of van ons omstandighede, wat ook al dit mag wees, ons wag gereeld in ons lewe. Nou heel week het ons oor 'n klomp dinge gesels. Ons het gesels oor waaroor wag ons. Ons het gesels oor wanneer ons wag, moet ons soek na God se wil in ons lewe. Ons het gepraat oor 'n waglied. Nou daar's soveel konsepte van wag. En ek dink binne elkeen van ons lewe, kom ons wees eerlik met mekaar, ons hou nie noodwendig altyd van wag nie. Wag is frustrerend. Wag kan tyd vat. Wag, ons is soms baie ongeduldig veral in vandag se tyd, maar daar's iets mooi in wag. Jy sien baie keer en ek dink, as ek het so kan sê, is soveel mense oorhaastig met soveel dinge, met besluite, met dinge wat hulle wil hê, en ek dink in ons wêreld wat het gevul is met instant gratification, het ons ook so begin maak met die Here. Maar daar is iets moois in wanneer ons kan wag, wanneer ons regtig in 'n wagseisoen dit kan embrace wat het moet wees, en kan groei in daai seisoen, en wat ook al moet gebeur in daai seisoen, dit gebeur. 'N goeie voorbeeld altyd is 'n vrou wat verwagtend is. As jy nou vandag moes uitvind, jy swanger en môre kry jy die baba, ek dink dit sal 'n baie groot skok wees op soveel mense se sisteme. Maar daar's 'n wagperiode van 9 maande en baie keer kan daai 9 maande, as jy as ouers verwagtend is, kan mens so opgewonde wees en mens sien so uit en dit kan soms so lank voel, maar daai wagseisoen is baie belangrik, nê? Wanneer sy afwagtend is, wanneer ons verwagtend is, want jy sien in daai seisoen moet mens kamers voorberei, mens moet 'n kot kry, 'n karstoeltjie kry, mens moet doeke kry, mens moet die creams kry, mens moet die klere kry, daar's soveel voorbereiding in die proses vir daai ding wat gaan kom, vir daai kind wat gaan kom. Nou, presies so, in wagseisoene is daar dinge wat die Here baie keer binne ons wil doen, voordat hy iets buite ons doen, in ons omstandighede doen. En miskien is dit jy in 'n wagseisoen, miskien wonder jy hoekom jy moet wag, miskien is dit vir jou frustrerend, maar mag jy hierdie wagseisoen regtig embrace, mag jy dit gryp, en mag jy doen wat jy kan doen, mag jy jou verhouding verdiep in die Here, mag jy aanhou bid, aanhou soek, aanhou sien dat die Here self saam met jou in die wagseisoen is, en mag, wat ook al die Here binne jou wil doen, mag dit geskied. En mag jy sien dat wanneer daai antwoord gaan kom, of wanneer die deurbraak gaan kom, dit soveel beter gaan wees, as wat mense nou op hierdie oomblik sou wou gekry het. Daar dinge binne jou gebeur en gegroei, en dis baie keer die mooi dinge wat nodig is in ons lewe ook. So mag jy wag, mag jy geduldig wees saam met die Here, en mag jy vertrou dat die Here gaan deurkom, want hy is 'n goeie God en 'n goeie Vader in ons lewe ook. Kom ons bid saam. Here, dankie ook net vir wie jy is en dat jy sulke goeie God is. Here, en ek weet om baie keer te wag op dinge, Here, selfs om te wag vir jy om 'n skuif te maak of 'n antwoord te gee, Here, kan vir ons as mens seker baie keer frustrerend wees. Selfs kan ons baie keer ongeduldig raak en selfs mislik raak in die proses ook, Here, want ons wil antwoorde nou hê. Ons wil dinge nou sien gebeur, ons wil dinge sien nou verander. Maar Here, dankie dat ons kan weet ook vandag, Here, dat 'n wagseisoen nie 'n slegte ding is nie. Here, dat selfs in die wagseisoen, Here, iets dinge binne ons wil doen. Daar's dinge wat moet groei, dinge wat moet verander, dinge wat U wil openbaar aan ons, en ek bid so regtig vir elke persoon wat hierna luister. Here, mag hulle oop wees vir hulle wagseisoene en mag hulle groei en leer en sien wat U vir hulle wil verduidelik in hierdie seisoene, dat wanneer die antwoord of die deurbraak kom, Here, dat hulle ten volle sal snap en besef ook. Dankie dat U ons nooit alleen los selfs in wagseisoene nie, en dat U saam met ons stap elke liewe tree van die pad. Ons loof en prys U, Here, dat U so goed is, en ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Baie dankie dat jy vandag saam gekuier het. Ons herinner jou, môre is daar weer 'n aanlyn diens op hierdie platform ook, om 9:15 ook, en dit sal lekker wees as jy saam so kan kuier. Andersins as dit, ons in-persoon dienste is môre weer aan die gang. Dit is by Crawford International, ons oggenddiens 9:15, aanddiens om 6:00, sal lekker wees om jou daar ook te sien. Mag jy heerlike Saterdag geniet. Tot ons jou môre weer sien. Mooi bly. Lekker dag.